Goeiemôre julle, welkom, dis 'n nuwe week en dit is maandag. Ek vertrou dat jy opgewonde is oor jou maandag, dat dit vir jou sommer net goeie vooruitsigte inhou en ja, laat die Here vir jou goeie goed beplan vir die week wat voorlê. Lekker om almal te sien. Ons het so goeie naweek gehad. Regtig, dit was wonderlik geweest om almal te kon sien gister by die kerk, te kon beleef wat die Here doen. Ons het 2 great dienste gehad. Dit was vir my lekker dat François die eerste keer kon preek in die kerkgebou. Elke keer het daar iets gebeur wat hy sou gepreek het. So of hy het mos uitgereën met die inrydienste of dit was lockdown of wat ook al. Maar gister was nou sy eerste diens wat hy gepreek het in die kerk. En ag, ek weet die Here het net so deur hom gepraat en het regtig die regte boodskap op die regte tyd gebring, ook deur hom. En toe het ons gisterand natuurlik ons connect-aand of ons nuwe lidmaat ete gehou. Dit was baie pret geweest. Ons het sommer so op 'n informele manier bymekaar gekom met almal wat oor die afgelope 12 maande aangesluit het by Nysna Kerk. Nou natuurlik kon almal nie daar wees nie. Daar's nog mense wat vanweë gesondheid verkies om by die huis te bly. Daar's mense wat nog in aftreeoorde is wat bygekom het. Mense wat eenvoudig uitstedig was. Maar dis goed om te sê, daar was gisteraand by die kerk by die 40 nuwe persone en 'n klomp van ons leiers en so wat saam kom kuier het om net vir hulle welkom te sê. Dis goed om te kan sê dat ons gegroei het gedurende lockdown en dat ons aanlyn bediening en dit wat ons selfs vanoggend doen, deel is van daai groei. Ons is besig om te groei en ons is besig om nuwe grond te breek. En veral, en ek het dit gister in Kruiskerk ook gesê, is ons besig om meer en meer jonger gesinne te bereik en kinders te bereik, sodat ons kinderbediening se getalle lyk amazing en ons prys die Here daaroor. Dis regtig die Here wat hierdie doen. Nou vanoggend gaan ons verder met die gelykenis van die saaiër. So François het Vrydag afgesluit met die gelykenis van die saaiër waar Jesus die storie kan ek sê vertel het en vandag is dit Jesus se verduideliking dan van hierdie gedeelte wat ons in Markus 4 lees van vers 13 af. Hy sê toe vir hulle: "Julle begryp nie eers hierdie gelykenis nie. Hoe sal julle dan al die ander gelykenisse kan verstaan?" So Jesus begin en verduidelik die gelykenis van die saaiër en dan begin hy amper en dan lyk dit asof hy sê, maar hierdie is so half 'n fundamentele gelykenis. Hierdie is die een wat die fondasie bou vir die ander. So as jy hierdie een nie gaan verstaan nie, dan gaan jy die ander ook nie kan verstaan nie. Hierdie een is baie belangrik. En dan begin hy dan sê hy, die saaiër saai die woord. So daar's iemand wat die woord saai. En hy gee nie vir ons 'n verduideliking van wie hierdie saaiër is nie. So hy kan na homself verwys, hy kan na die Gees verwys, hy kan na gelowiges verwys. Ek dink hy verwys na almal. Ek dink hy wil nie die saaiër beperk tot iemand nie, maar dat die saad die woord is. Daarby hou hy. Hy sê die saad is woord. En dan is daar mense by wie daar op die pad gesaai word. Sodra hulle die woord hoor, kom die Satan en vat die woord reg wat by hulle gesaai is. Nou dis vir my nogal interessant om te lees dat ons al dikwels in 'n kerk sit of na oordenking luister of 'n boek lees of wat ook al en dan sal ons sê ek het niks hieruit gekry nie. Die woord is hier gesaai, maar ek het niks hieruit ontvang nie. En dan sê Jesus amper dat wanneer die woord gesaai word en ek het niks ontvang nie, dan blameer hy nie die saaiër nie. Jesus blameer die ontvanger. Hy blameer die grond, nê. Maar nou dink ek aan Wilma wat Vrydag 'n kommentaar gelewer het en toe het sy gesê as daar waar sy op 'n groot geword het op 'n plaas, weet sy ook dat ons kyk waar ons saai, ons mors nie net ons saad op al die plekke nie. En dit is so, maar die saaiër saai, dis sy verantwoordelikheid en die grond bepaal die vrug. En as die Satan sy plan bereik, dan kom pik hy eenvoudig hierdie saad op, dan kom daar niks van hierdie saad nie. Dan fluister hy in jou oor en sê, kyk wat se klere het die prediker aan, of hoor hoe is die taal gemeng van hierdie ou, of hoor hoe lyk hierdie so of so, jy kan nie hierna luister nie. En dan pik hy dadelik daai saad op, hy laat jou eintlik dadelik aanstoot neem, nê.
En dan is dit dadelik weg. Daar is mense by wie daar soos op klipbanke gesaai word. Sodra hulle die woord hoor, neem hulle dit met blydskap aan. Hulle laat dit egter nie in hulle wortels skiet nie en hou nie lank uit nie. As hulle daarna, terwille van die woord, verdruk of vervolg word hulle gou afvallig. Nou dis nou vir my 'n mooi gedeelte, omdat ek dit al gesien gebeur het in die gemeente, baie ouens wat tot geloof kom, of ouens wat die woord hoor, of die waarheid hoor, en hulle vat dit, en hulle is passievol, maar dit hou net vir 'n kort rukkie, en dan is hier vir my 'n sleutel in, want hulle sê hulle laat dit nie in hulle wortels skiet nie. So, daar's woord, maar die woord moet in my wortels skiet. Die woord moet in my ingeplant wees. En dan laat dit my dink oor waarin is die woord wortel geskiet in ons lewe. Het die woord wortel geskiet in 'n spesifieke prediker, in 'n spesifieke plek, gaan dit oor 'n spesifieke omstandigheid, gaan dit oor daai CSV kamp, jy onthou dit van toe jy jonk was, en daar het jy die Here gehoor, en daar het jy dit gevat. Waar het die woord wortel geskiet? Of laat jy toe, dat dit jou lewe verander, dat dit in jou wortel skiet? Waar het dit wortel geskiet? Ek dink ons moet die woord toelaat om in die diepste van ons wese wortel te skiet, om ons uit te daag in ons perspektiewe oor hoe ons na die lewe kyk, en oor die goed wat ons gedink het ons weet, moet ons die woord toelaat om wortel te skiet. Daar is mense by wie daar soos tussen onkruid gesaai word. Hulle wat die woord hoor, maar die sorge van die lewe, en hierdie laat my nou aan Francois se preek van gister dink. Die sorge van die lewe, en, so dis moeilike tye, en die verleiding van rykdom en die begeertes na allerhande ander dinge kom, en verstik die woord, en dit bly sonder vrug. Wat laat die woord in ons lewens verstik? Is die sorge van die lewe, want life happens, die lewe gebeur, en daai goed, en as ons nie doelgerig vashou aan die woord nie, dan laat dit die krag van die woord verstik in ons lewe. Die verleiding na rykdom, en die begeertes na allerhande ander dinge. Dit lei my vanoggend na 'n plek in my lewe waar ek sê, kom ek trek net weer onkruid uit. Kom ons kyk, waar het hierdie onkruid in my lewe posgevat, en kom ek kyk, hoe kan ek die woord regtig laat groei in my lewe. En dan is daar mense, by wie daar op goeie grond gesaai is, wat die woord hoor, en aanvaar, en dit vrug voortbring, party 30, party 60, en party 100voudig. Wat is die vrug wat dit voortbring? Die vrug is nuwe saad wat gesaai kan word. Iewers het ek 'n preek gehoor oor Phil Dooley. Hy is by Hillsong in Somerset West, dink ek, of Stellenbosch. En Phil Dooley het gesê dat die saad wat wortel skiet, gaan altyd oor die volgende generasie. So die vrug beteken dat daar saad is vir 'n volgende generasie. En op die ou einde is dit die toets van ons vrug. Is ons besig om te saai in die volgende generasie? Want indien ons besig is om te saai in 'n volgende generasie, is ons besig om vrug te dra. Nou hierdie maak my opgewonde, want ons moet geleenthede gaan soek om vrug te kan draai in 'n volgende generasie. En as ek vanoggend hier saam met jou is, dan dink ek aan die toestand in ons land en die gespanne atmosfeer wat daar is rondom politiek en ras en al hierdie goeders. En dan vra ek die hele tyd vir myself af, hoe saai ons in 'n volgende generasie in, dat 'n volgende generasie beter is? Hoe saai ons in 'n volgende generasie in, dat ons 'n nuwe generasie van gelowiges help oprig in ons land? Mense wat leiers is, mense wat nuut dink, mense wat volgens die woord dink. Hoe doen ons dit? En ek wil hê dat jy saam met my sal bid en dink hieroor, dat ons saam sal bid vir ons leiers vandag, dat ons saam sal bid vir ons land vandag, dat ons werklik ons volgende generasie voor die Here gaan bring, en as 'n gemeente vir die Here sal vra, Here, waarvoor roep U ons? Hoe gaan ons 'n rol hierin speel? Hoe kan ons daar wees vir 'n volgende generasie? Want dan is ons besig om vrug te dra. Dan is ons besig om te saai. Wanneer ons die woord bring aan die volgende generasie, is ons besig om te saai. Ek bid vir jou regtig 'n goeie week toe, en dat jy die Here se voorsiening beleef. Lia wil gou hallo sê. En dis om my baie ook, want ons is op pad. Ek hoop dat jy 'n goeie week het,
dat jy die vrug en die seën van die Here sal beleef. En dit is lekker om jou deel te kan hê van hierdie gemeenskap waar ons elke oggend so saam kuier.